Goeiemôre vriende en baie welkom in ons oordeenkings op hierdie pragtige Vrydagoggend. Ja, en ek hoop jy gaan 'n mooi naweek hê. Jogg, by ons is 'n besige naweek wat voorlê. Ons gaan vleiswerk, ons gaan ja, vanaand van 5:00 af, so as jy wil kom help, baie welkom. Môreoggend van 8:00 af. Groot opgewondenheid oor die projek en dit voel regtig of die Here dit seën. So, baie dankie ook vir almal se ondersteuning. Jy kan ook by my vleis bestel. Ons sal aflewer in Escort en Mooi Rivier op die Sondag. So, ons sal dit ook met graagte doen. Ook kom 'n vorige dominee van Wenen kuier. So, ons gaan môre aand daar by hom Pietershuis 'n vleisie saam met hom braai. Baie lekker dat tieners vir ons kan kuier. Hy gaan op Sondag se eredienste waarneem. So, ja, groot opgewondenheid wat die naweek vir ons wag. Maar vriende, ons gaan eers voort met Jeremia 10. Jeremia 10. Nou die hele konteks nou, die tempel is vernietig. Die vraag is, beteken dit hierdie ryk uit die noorde uit se gode was sterker? En hierdie verse antwoord dit. Let op die mooi ding van, nee, God het alles geskep, maar die gode is die handewerk van mense net. Selfs tot vandag se tyd nog, sien ek mense lees goed so sterre voorspel en wil sulke goed is, die goed wat God gemaak het, kom vertrou eerder as op die skepper wat al die goed gemaak het. Kom ons lees hierdie teks. Hoor die woorde wat die Here oor jou uitgespreek het, huis van Israel. So sê die Here, moenie die gebruike van die nasies aanleer nie. Vir tekens aan die hemelruim moet julle nie bevrees wees, omdat die nasies daaroor bevrees is nie. Ja, die gebruike van die volke, dit is nietig, want hulle kap 'n boom in die bos af. Die hande werk vir 'n ambags met 'n byl, met silwer en goud versier hulle dit, met spykers en hamers maak hulle dit stewig, sodat dit nie wankel nie. Die beelde is soos 'n palmboom met van plekwerk. Hulle kan nie praat nie. Hulle moet gedurig gedra word, want hulle kan nie 'n voet versit nie. Moenie vir hulle bang wees nie, want hulle kan nie skade aanrig nie. En om goed te doen, bestaan ook nie by hulle nie. Nie een is soos U nie, Here. U is groot en die naam is groot in krag. Wie sou nie vir U ontsag hê nie, koning van die nasies? Ja, vir U is dit van pas, want onder al die wyses van die nasies en in al die koninkryke is daar niemand soos U nie. In een opsig is hulle dom en dwaas. Die vermaning deur nietige afgode kom van 'n stuk hout. Die silwer beslag word uit Tarsus gebring, die goud uit Ifas. Dit is die werk van 'n ambagsman. Dit kom uit die hande van 'n goudsmid. Pers en purperrooi is die afgode se klere. Dis alles die werk van vaardige vakmanne. Maar die Here is waarlik God. Hy is die lewende God en ewige koning. Vir sy grimmigheid bewe die aarde. En nasies kan sy verontwaardiging nie weerstaan nie. So moet julle vir hulle sê, die gode wat nie die hemel en die aarde gemaak het nie, sal van die aarde af verdwyn, ja onder hierdie hemel uit. Hy wat die aarde gemaak het deur sy krag, wat die wêreld gevestig het deur sy wysheid en deur sy insig, die hemel oopgespan het, in sy stem, wanneer hy dit laat hoor, is daar die gedruis van water in die hemel. Hy laat stapelwolke opstuig aan die einde van die aarde. Hy maak weerligstrale vir die reën. Hy laat die wind vry uit sy voorraadkamers. Alle mense bewys hulle self dom, sonder kennis. Elke goudsmid staan beskaamd oor sy afgodsbeelde, want sy gietsels is bedrog. Daar is nie asem in hulle nie. Hulle is niks wat gode, bespotlike maaksels. In die tyd wanneer daar met hulle afgereken word, gaan hulle tot niet. Die erfdeel van Jakob is nie soos hulle nie.
want hy is die een wat alles vorm. En Israel is die stam van sy erfenis. Die Here heerser oor alle magte is sy naam. Jo, vriende, ongelooflike belydenis. En onthou, hierdie belydenis kom in die tyd net na die tempel platgeslaan is. Net na die volk in ballingskap weggevoer is. Die belydenis, God is oral God. Hy is die magtige. Mag ek en jy ook in moeilike tye leer om net op hom te vertrou. Amen. Kom ons bid hierdie gebed ook saam. Genadige God, my siel het geword soos 'n groot pakhuis, waarin vragtrokke dag vir dag hulle vrag kom aflaai, ongeorden en holderste bolder, totdat die hele ruimte van bo tot onder gevul is met onbenullighede, gemeenplase, nietighede, vervelende routine, leë woorde en sinlose aktiwiteit, oppervlakkige belange en die pretensie van belangrikheid, vul my hart in 'n nimmer eindigende stroom. Maar dit help nie om daarvan te ontvlug nie. As ek hierdie dag by u wil uitkom, sal dit met 'n pad moet wees wat deur my doodgewone bestaan loop. Ek sal moet leer om van elke dag u dag te maak. Terwyl die eise van die wêreld my besig hou, sal ek te gelyke tyd moet besig bly met u. Met u, die enigste wat werklik saak maak in alles wat ek doen. Voor u smelt alle veelheid saam tot eenheid, word alles wat verward en verwilderd was verenig, alles wat hierdie dag verstrooi en uitgerafel raak, kom tot eenheid en rus in u wat liefde is. Amen. Jo, vriende, mag u 'n pragtige naweek hê. Tot ziens.